Goeiedag mense, ons kuier lekker hier om die Sussexe by die 2026 Sussex Nasionale Veiling. Die man hier langs my het 'n bul verkoop vir 100 000, 120 000 en 'n bul gekoop vir 180. Ek gaan 'n bietjie by hom uitvind waarom en hoe hy dink oor die ras en die pad vorentoe. Die, hoe gaan dit? Baie goed om jou. Nee, baie goed, dankie. Sê gou vir my, kom ons begin met die bul wat jy gekoop het. Ek kom agter jy vertrou Pieter hulle se genetika, jy hou van wat jy sien. Wat aan die bul het vir jou gevoel dit is iets wat jy deel moet maak van jou kudde? Maar die grootste ding wat vir my uitgestaan het, is die feit dat dit 'n PCP se poenskopbul is. My fondasie van vroulike diere is baie goed, maar ek wil graag sterker gaan in die Poena-lyn. So dit was maar een van die groters en dit is 'n baie ongelooflike goed gebalanseerde bul. Vir 'n Poena-bul, lengte van lyf, diepte, ja, 'n bul wat ek dink is 'n baie goeie bul wat kan waarde toevoeg in ons kudde. Ja, nou is jy met Pieter gepraat. 'n Bul wat kom met ongelooflike goeie moederlyne uit en hopelik as daai moederlyne, as hulle eers vasgeteel en dan sit vasgeteel, dan sit daai genetika wat net vir jou bly vorentoe gaan. Ja, nee, verseker. Die bul wat jy verkoop het, is lekker om 'n goeie waarde vir jou bul te kry. Wat aan die bul maak hom so spesiaal? Dit is in lot 5 gewees, ek Yes, lot 5, ja. Hy kom uit die Bonaparte lyn uit, 16157, ook 'n bul met ongelooflike bespiering, breedte, baie goeie lengte, beweeg maklik. Ja, 'n bul wat ek dink is 'n uitstekende bul wat ook sal waarde toevoeg. Jy sien dan in sy balans en alles, in sy locomotion kan jy sy balans sien en dit wys jou presies wat hy is. Die ras, jy klink of jy hard inkoop in die ras in. Is jy besig om jouself te vestig in die ras en te sê, weet jy wat, ek is ernstig hieroor? Ja, ek dink die Sussex ras is op 'n goeie plek. Daar is ongelooflik baie geleenthede, veral vir kruissteeling. So ja, ek is baie vertroue. Baie dankie ons gesels het, ons maak weer so. Ja, dankie, waardeer. As hy kyk uit vir die man, is 'n man wat ernstig koop en verkoop, maar is 'n man wat weet, lyk my, wat hy doen en wat hy wil hê. Tot 'n volgende keer. Totsiens.